It is so Missouri Gatchy Jackson. Hashtag Hope Song South Africa. You can say, this is it. Bring dan break a dance los. En dan hoop ons, ons kry Suid-Afrika in die dans met hashtag Hopesong. En mag het so groot gaan, soos wat Jerusalem gegaan het, om die wêreld te wys. Man, ons het hoop, ons jong mense lewe vir Jesus. Voel jy daai krag? Yes, I hit him!